Ons gesels vanoggend oor 'n baie belangrike onderwerp, afleggings, en ons verwelkom vir Nicolette Nicholson, direkteur van die South African Payroll Association. Goeiemôre en hartlik welkom by ons. Goeiemôre. Goed, Nicolette, kom ons begin by Suid-Afrika se statistiek in terme van afdankings wat plaasvind. Hoe lyk dit? Ek dink as ons kyk na die ekonomiese platform vandag, is daar baie afleggings as ons kyk na die mynindustrie, vervoerindustrie. En ek dink ook in jou klein besighede, mense sukkel om ekonomies houbaar te wees en daarom lê hulle werknemers af. So ek dink afleggings is 'n baie relevante onderwerp in vandag se milieu. Hoe vergelyk dit met die huidige werkloosheidssyfer? Ons huidige werkloosheidssyfer is baie hoog. Ons het omtrent, die statistieke sê omtrent 39% van alle werklose mense in Suid-Afrika het nog nooit gewerk nie. En dis baie hoog. So ons statistiek is omtrent 26% werkloosheid. So 39% van daardie mense het nog nooit gewerk nie. So ons werkloosheidsstatistiek is baie hoog in Suid-Afrika. Is daar 'n skielike toename in afleggings? Ek dink oor die laaste 2 jaar, as ons regtig kyk na wat in die mynbedryf aangaan op die oomblik, is daar 'n geweldige toename in afleggings. En dit loop parallel met ons ekonomiese toestand. So wat sê is die redes hiervoor? Ek dink net dat die ekonomie maak dat werk, die vraag en aanbod en het afgeneem, as gevolg van dat as daar essensiële dienste en essensiële toebehore is wat dan die vraag is en daarvoor is daar 'n aanbod. En as jy in 'n bedryf is waar daar nie essensiële toebehore of dienste gegee word nie, dan is dit daai industrie wat sukkel. So ek dink ons ekonomie met wat ons toestand in vandag is baie relevant. Ek dink ook baie keer kan mense dit bepaal nie, want ek wil as jy nou kyk 2-3 dae terug sê die Weskaap miskien die waterbeperkings gaan so wees dat die boere nie kan besproei nie. Nou die oomblik as hulle dit gaan instel, veral met die koringboere daar, dan is 20,000 mense hulle werk kan verloor. So jy dink nog jy het te werk en die volgende oomblik is dit 'n weersomstandigheid en ekonomie saam en 20,000 mense is werkloos. Ek dink dit is baie belangrik en ek dink dit is hoekom werknemers in vandag se situasie baie ongemaklik voel, want jy weet nie of jou werk seker is in nie eers in die toekoms nie, in die nabye toekoms. En ek dink dis waar werkers en die Suid-Afrikaners van vandag baie onseker is. Ja. Jy het nou vroeër 'n baie oulike woord gebruik, wingerdnuus, wat ons het nou verneem. Kusatu het sy skok uitgespreek omdat Transnet beplan om meer as 8000 werknemers af te lê sonder om werkers se verteenwoordigers te raadpleeg. Wat is jou opinie met betrekking tot hierdie kwessie? Ek dink as jy kyk na die media oor die laaste dag of twee, besef 'n mens hoe sterk wingerdnuus kan wees. En ek dink 'n mens moet baie versigtig wees om die nuus te versprei, tensy 'n werkgewer konkreet daarmee uitkom en sê dit is wat ons beplan, want dit kan baie onsekerheid in die mark veroorsaak. En dit kan beteken dat jy werknemers het wat jy sou gehou het, bedank en ander werk gaan soek, en dan veroorsaak jy 'n uittog uit 'n industrie waar daar nie noodwendig waarheid in is nie. Maar ek dink tog waar 'n vuurtjie, 'n rookie is 'n vuurtjie, so mense moet dit nie net ligtelik opneem nie, maar ek dink ons moet baie versigtig wees vir wingerdnuus en maar wag totdat die werkgewer dit dan publiseer of amptelik bekend maak. Ek gaan julle vinnig onderbreek daar. Ons gesels vanoggend oor afleggings met Nicolette Nicholson en sy is die direkteur van die South African Payroll Association. Nicolette, watter tipe maatskappye het so ver in 2017 die meeste afleggings gemaak? Hier wil ek spesifiek verwys na telekommunikasie, mynwese en ook die bankwese soos in 2016. Ek dink as 'n mens kyk na die mynwese, gaan dit op die oomblik daar baie afleggings wat gebeur en dan natuurlik die bankwese as 'n mens kyk na 2016. En ek wil graag miskien net 'n bietjie tyd spandeer oor daardie twee industrieë. As jy kyk na die bankwese, as mens vat tegnologie het so verander dat jy nie meer die persoon agter die
toonbank nodig het om jou banksake te doen. Jy doen internetbanking, jy plaas jou geld by die ATM oor, so jy het nie meer nodig om in te gaan bank toe nie, en dit het veroorsaak dat daar nie meer so baie werknemers in die bankwese nodig is nie, en groot afleggings het gebeur. As jy kyk na die bankwese, dan kyk ons na die skoknies in die media, waar hulle die myn handvest wil verander, en al die goed wat daar om gepaard mee gaan. En dit veroorsaak dat die mynbouindustrie dan kyk na hulle sektor en sê, maar gaan ons nog soveel mense in diens neem? Mm. En dan begin hulle dink aan aflegging. So ek dink daar's twee redes wat vir ons mooi voorbeelde is waar tegnologie veroorsaak laat jy sekere werknemers nie meer nodig het nie, en dan ook skoknies, wat dan veroorsaak dat jy dan 'n industrie het wat dan afleggings begin oorweeg. Maar ook, as mens kyk na die rimpeleffek, as mense wil praat van, ek weet, soos Anglo ook, dat duisende mense is afgelê, en soos ons nou weet, hulle werk en hulle families is in ander provinsies, maar dan gaan hy deur, iemand soos Pick n Pay, het ewe skielik ook duisende mense afgelê, en dis kleinhandel, wat sê dan, ou mense spandeer nie. So die rimpeleffek van, as een mens in Suid-Afrika werk, en het klink dus snaks, maar het gaan ons weer eens oor die ryk en die arm, ek dink as iemand wat wit is, een werkvloer beïnvloed hy 4 of 6 mense, 4 miskien maximum, maar die oomblik as jy na een swart persoon kyk, dan sal 6 tot 10 mense wat eweskielik beïnvloed word as een ou se werkvloer. Ja, baie beslis, want as jy jou werk verloor, en kom ons kyk na die mynbouindustrie, want dis waar jou laar inkomste groepe ook is, en jy het afleggings in een persoon verloor sy werk. Dis gewoonlik 'n migrant wat van die Oos-Kaap afkom, of wat van Mosambiek afkom, en hy het 'n hele netwerk van familie, hy of sy, het 'n netwerk van familie wat hulle dan na moet kyk, wat dan ook nie meer daai geld het, en om hulle lewenstyl of net hulle basiese benodighede te handhaaf nie. Maar jy verloor ook daai geld in die mark. So jou kleinhandel, jy gaan nou nie meer Pick n Pay toe nie, jy gaan koop nie meer soveel kruideniersware wat jy sy gekoop het nie. So met die gevolg, jou vraag en jou aanbod in jou kleinhandel raak dan ook kleiner. So Pick n Pay, as 'n voorbeeld, het dan ook afleggings. So dit het 'n ripple effect, en ek dink dit affekteer nie net een sektor of een persoon nie. En jou werknemer het omtrent 10 tot 15 mense wat geaffekteer is. So wat is 'n typiese voorbeeld van onverantwoordelike afleggings deur 'n werkgewer? Ek dink dit is baie belangrik om te besef dat ons het 'n arbeidswet waar volgens ons moet handel. 'N mens het 'n proses wat jy moet volg. Daar's 'n konsultasieproses wat gevolg moet word, en afhangende hoeveel werknemers jy het, is daar spesifieke riglyne in die arbeidswet. 'N werkgewer kan nie net besluit en sê, weet jy, my besigheid is in die moeilikheid en ek gaan nou mense aflê en ek roep my werknemers in en ek sê, volgende week is julle het julle nie meer werk nie. Dit is onverantwoordelike aflegging, sins jy nie die proses volg nie. En daar spesifieke redes wanneer jy mense mag aflê. So jy kan nie net besluit en sê, weet jy, my besigheid is in die moeilikheid nie. Jy moet bewys hê. Daar moet jou boeke moet openbaar gemaak word. So daar moet spesifieke redes wees hoekom jy afleggings moet doen. Jy kan nie net besluit ek gaan mense aflê nie. Ek gee weer vinnig nie daar onderbreek, ons geniet verder gesels. Ons gesels verder met Nicolette Nicholson, direkteur van die South African Payroll Association, oor afleggings. Nicolette, ek wil uitkom by raad en wenke wat jy aan werkgevers sowel as werknemers het, met betrekking tot alternatiewe oplossings ook. Ek dink dit is baie belangrik om eers alle alternatiewe te oorweeg voordat 'n mens na afleggings of op afleggings besluit. 'N werkgewer kan byvoorbeeld besluit om al indiensnemings te vries. So as werknemers dan bedank, dan gaan jy nie hulle poste vervang nie, maar dit veroorsaak dat die werk is nog steeds daar. Jy het nou net minder hande om die werk te doen. So jy moet met jou werknemers dan konsulteer wat agterbly om te sê dat daai werklading gaan dalk vir 'n tydelike tydperk
verhoog en jy gaan meer verantwoordelikhede moet doen sodat jy nie mense hoef af te lê nie. Jy kan byvoorbeeld jou oortyd vries. Waar mense normaalweg oortyd gewerk het, dis 'n groter koste vir die maatskappy, dis 'n uitgawe dat jy dan oortyd vries en dan so jou kontant vloei kan beperk of jou uitgawes kan beperk. Jy kan dan ook voordele wat nie op jou kontrak is nie, kan jy dan met werknemers konsulteer en sê, ons gaan nie meer bonusse betaal vir die volgende jaar nie, ons gaan verhoging sny vir die volgende jaar, en ek dink dit is belangrik dat jou werknemers dan saamwerk met die werkgewer en sê, kom ons trek hierdie perd deur die drif, hierdie moeilike tye as 'n span, laat ons dit saam maak werk, en ek dink vir werknemers moet besef, laat ons is in moeilike tye, sorg dat jy met tegnologie op datum bly, sorg dat jou skill set bemarkbaar is, sodat as jy in die mark moet ingaan, dat jy maklike werk kan kry, nie net terugsit en sê, mama, dis my werkgewer se plig om my in werk te hou nie. So ek dink dis belangrik dat mense eers alle alternatiewe moet oorweeg, voordat jy na afleggings toe gaan. En is goeie raad daar, dis my nogal interessant dat jy dit noem in terme van bly op hoogte met die nuutste of jongste tegnologie en al die verwikkelinge met betrekking tot daai kwessie. Hoe kan iemand wat pas afgelê sy situasie omkeer na die positiewe kant? Ek dink emosionele trauma is vir my die belangrikste, want dit is waar 'n mens depressief voel en dat jy voel dat my lewe tot 'n einde gekom, waar gaan my volgende salarischeck vandaan kom, en ek dink as 'n mens net daai kop skuif maak, ons het vroeër in die breek het ons gesels oor die kop skuif wat jy moet maak, om te sê, ek is in die situasie, ek moet daar deur, en ek dink ons is so 'n fantastiese samenstelling van selle, dat 'n mens kan planne maak, en jy moet besef dat daar is ander opsies, so vir my is ons om die emosionele trauma te hanteer is die belangrikste, om positief te wees en dan dadelijk in die mark te begin en werk te soek, want ek dink as 'n mens eers 'n maand of twee of drie by die huis gebly het, is dit moeilik om terug te kom in die werksmark. En dan sou jy nie 'n werk kry nie, gaan skryf in vir 'n kursus, gaan maak dan seker dat jy jou bemarkbaarheid vergroot deur jou skillset te vergroot. Dankie dat jy vanoggend weer met ons kom gesels het. Hi, dankie. Dit was Nicolette Nicholson, die direkteur van die South African Payroll Association.